Goeienaand en baie welkom by vanaand se erediens. Ons tema vanaand is die kunstenaar en sy mense. En dis die naam van die hoofstuk op bladsy 70, hoofstuk 25. Soos julle sal hoor, preek ek nie oor Jakkie se boek nie, maar gebruik ek dit om in gesprek te tree tydens hierdie erediens vanaand. Luister dan nou na die seëngroet van die Here voordat ons 'n lofsang saam sing. Jesus sê, wie die water drink wat ek gee, sal in alle ewigheid nooit weer dors kry nie. Nee, die water wat ek gee, sal in jou 'n fontein wees, met water wat opborrel en vir jou die ewige lewe gee. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here, Jesus Christus. Amen. O Heer, ons staan voor U gebroken. As mens verstaan ons nie weer. Maar stuur vir ons 'n leidsman droom, hy lei ons na U. Kom o Skepper Heer, leef het maak en lief, kom met al die saam. Hemelvader, dis Pinkstertyd en ons vier die uitstorting van die Heilige Gees. Dankie Here dat ons weet dat ons 'n trooster het, 'n voorspraak, dat U in ons harte woon en ons gedagtes deurgrond, dat U alles van ons weet. Dankie dat ons mag weet dat selfs voor ons die woorde hardop sê, weet U reeds wat dit gaan wees. Vader, U wat ons dan grondelik ken, wil U ons gedagtes toets, wil U ons lewens weeg en U lig op ons laat skyn,
in ons harte en ons gedagtes. Here, wil U toch die 10 gebooie, U woord en U wil voortdurend in ons harte gee, dat U Gees in ons, ons sal herinner, waar ons teenoor U gebooie oortree. Vervul ons met lewe, met een liefde wat nie uit onsself uitkom nie, maar uit die bron van liefde. O Vader, U ken ons volkome, U ken ons omstandighede. Ons bid vir ons self vanaand, ons bid vir ons gesinne, ons bring ons eie lewens voor U, en ons bid ook vir ons vriende, vir ons familie, vir hulle aan wie ons dink deur moeilike omstandighede heen, in hospitale en te huise, die wat vergete is, die wat eensaam is. Vader, ons bid vir hulle wie nie ouers het nie. Ons bid vir elke kind wat mishandel word. Vader, ons bid ook vir ons vijande. Ons bid dat U hulle tot bekering sal bring, dat hulle sal leef volgens U wil. Laat U koninkryk kom deur krag in hierdie Pinkstertyd. Vader, omdat U ons vergewe, kan ons ook een nieuwe blaadjie omslaan en nuut begin. Help ons en inspireer ons, dat ons levens soveel meer kan wees, as waartoe ons self in staat is. Dankie Here, dat in hierdie onzeker tyd, in hierdie derde vlaag waar die virus ons tref, ons steeds mag weet, U is in beheer. Beskerm ons ook in hierdie tyd. Help allemaal wat hard werk in hospitale, die dokters en personeellede, Here, wil U hulle veilig hou in U hand. Bring toch vir ons genesing. Wil U vir ons een kuur stuur, sodat hierdie onsekerheid ook tot die einde sal kom. Dankie Here, dat ons voor U kan kniel en ons harte voor U kan uitstort. Net soos die disippels wil ook ons bely. Here, na wie toe sal ons gaan? U is die een by wie ons die lewe kry. In Jesus naam. Amen. Wees God vir jou. Hoewel ons geen beeld van God mag maak nie, geen beeld mag skep nie, soos die 10 gebooie ons verbied, het ons toch op een of ander manier een bepaalde concept van God. Ons het op een of ander manier moet ons God verstaan. Probeer verstaan hoe God is. En daarvoor gee die Bybel mos vir ons allerhande beelde, bijvoorbeeld dat God ons Vader is. Het is nie een fysieke beeld nie, maar het is een symbool wat ons help om God te verstaan. En hierdie beelde wat ons van God het, help ons, maar het kan ons ook verhinder. Jaco Strydom skryf in sy boek Confessions oor kerkwees die volgende: vir baie christene is God die groot wetenskaplike. Sy kinders is die mense wat geroep word om alles te verduidelik en te verklaar aan die hand van die Bybel, sy wetenskap handboek wat alles uitspel. Vir ander weer is hy die groot tovenaar en die Bybel is sy toorboek. As jy nie die regte woorde spreek, dan gebeur allerhande bonatuurlike goed. Hy sê, ek noem dit Christian magic. As jy hierdie ouens oor praat of oor bid, kry jy soms die idee, hulle beweeg hom en nie hy vir hulle nie. Geen, maar geen beeld wat ons van God het, kan vir ons voldoende vertel wie God is nie. God is altyd groter en anders as enige beeld wat ons van God het. Een van die teoloë van ouds het gesê, God is die gans andere. God is altyd groter en anders as wat ons dink. As ons byvoorbeeld God ons Vader noem, dan is God in baie opsigte soos 'n aardse vader.
beskermend, versorgend, voorsienend, ferm, teregwysend. Maar in ander opsigte is God glad nie soos aardse paas nie. Byvoorbeeld, aardse paas laat ons soms in die steek, hulle word soms wreed. Hulle verniel ons partykeer. God is in daardie opsig nie soos 'n aardse pa nie. Sommige beelde is wel beter as ander. 'N Beeld wat Dominee Jaco eerder wil gebruik en veral wil gebruik is om te sê dat God is soos 'n kunstenaar. 'N Kunstenaar, en ek haal aan, 'n kunstenaar wat sy volgelinge die kuns van die lewe leer, die kuns van liefhê, die kuns van vrede maak, die kuns van droom. Kunstenaars het die potensiaal om moontlikhede, potensiaal in goed raak te sien. Hulle kan nog droom. As ons God as kunstenaar beskryf, help dit ons om anders oor God te dink, maar ook anders oor ons lewens, oor wie ek en jy is. Ons moet natuurlik pas op dat ons God nie net as kunstenaar sien nie, want ook hierdie beeld het beperkinge. Kom ons begin deur aan God na te dink as kunstenaar en veral dan in die sin dat God 'n skepper is. Ons praat mos van die skepende kunste. God is 'n unieke kunstenaar in die sin dat God uit niks uit nie iets kan skep. Vir die res van ons het ons altyd iets nodig om iets anders te skep. 'N Baie waar ding wat Ted Peters gesê het is, dat God vir die wêreld 'n toekoms gegee het voordat ons 'n verlede gehad het. Dis die kunstenaar wat God is. Wat bedoel hy daarmee? Wel, 'n kunstenaar sien iets voordat hulle dit skep. Hulle sien iets voordat dit daar is. En so het God, voordat hy die skepping tot stand gebring het, het God reeds gesien wat daar sal wees en dit toegeskep. Dis enorm belangrik as ons nadink oor ons lewens, dat God vir my 'n toekoms gegee het voor ek 'n verlede gehad het. Maak nie saak waar ek op my lewenspad dan kom nie. As God vir my 'n toekoms kan gee voor ek 'n verlede gehad het, net soveel kan God vir my 'n toekoms gee ten spyte van my verlede. As ons aan God dink as 'n regter, alleen net 'n regter, dan het dit nogal implikasies met hoe ons optree voor God. Dan is God eintlik een voor wie ek eintlik nie wil verskyn nie en waar ek liewerster uit God se slegte boekie uit wil bly. En baie keer as mense alleen oor God dink as regter, begin hulle God vermy, hulle is bang vir straf. Hoewel God ook 'n regter is, is dit 'n beeld wat ons help om dit uit te brei, ons manier hoe ons oor God dink, as ons ook aan God dink as 'n kunstenaar, want dink net hoe verander dit die manier hoe ons die lewe sien. 'N Lewe wat dan 'n plek word wat kreatief, skepend, met soveel moontlikhede oop voor ons lê. God het as kunstenaar en skepper vir die profete van ouds die vermoë gegee om drome te droom, om die wêreld op nuwe maniere te sien. Om net een voorbeeld te noem, Esegiël. Luister nou saam met my na een van die drome van Esegiël en ons lees uit Esegiël 47 vers 1 tot 12. Die man het my teruggeneem na die ingang van die tempel. Kyk, water het onder die drempel van die tempel uitgestroom aan die ooste kant. Die voorkant van die tempel was immers aan die ooste kant. Die water het onder die tempel uit aan die regterkant, suid van die altaar afgevloei. Hy het my deur die noordelike poort uitgeneem en my buite omlaat gaan na die buitepoort wat oos front. Kyk, water het uitgeborrel aan die regterkant. Toe die man in 'n oostelike rigting wegstap, was daar 'n maatlyn in sy hand. Hy het 1000 el afgemeet en my die water laat oorsteek, water wat enkel diep was. Hy het nog 1000 el afgemeet
en my die water laat oorsteek, water wat kniediep was. Hy het 1000 el afgemeet en my laat oorsteek, water wat heupdiep was. Hy het nog 1000 afgemeet, een stroom wat ek nie kon oorsteek nie. Ja, die water het gestuig, water waarin een mens kon swem, een stroom wat nie oorgesteek kon word nie. Hy het vir my gevra, sien jy dit, mensekind? Hy het my weer na die stroomse wal laat terugkeer. Toe ek weer terug is, daar, kyk, toe is daar op die stroomse walle een groot aantal bome aan albei kante. Die man sê toe vir my, hier die water vloei weg na die oostelike streek en loop dan af na Araba en kom by die see uit. In die see waar dit uitvloei word die water vars. Daar sal allerhande levende wesens wees wat krioel, oral waar die stroom kom, sal hulle leef, en daar sal 'n groot hoeveelheid vis wees, want waar hier die water kom, sal die soutwater vars word. Alles sal leef waar die stroom kom. Daar sal vissers langs die see staan, van Engedi af tot by En Eglaim. Daar sal droogmaakplekke vir sleepnette wees. Daar sal geweldig baie soorte vis wees, net soos die vis in die groot see. Sy moerasse en kuile sal echter nie vars word nie, vir soutontginning is dit bestem. Aan weerskante van die stroom, op sy walle, sal allerhande vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verwelk nie, en hulle vrugte sal nie opraak nie. Elke maand sal hulle nuwe vrugte dra, want dit is uit die heiligdom wat hulle water vloei. Hulle vrugte sal as voedsel dien, en hulle blare tot genesing. Wat 'n ongelooflike visie vir die tempel. Ongelooflik. Vooral as jy dink dat daar nie meer 'n tempel was nie. Die tempel is in die oorlog vernietig. Waar die tempel eens gestaan het, staan nou mirasies. Wat 'n ongelooflike beeld as jy dink aan die vrugtebome langs die oewer van hierdie stroom, wat al dieper en dieper word. En dat hierdie water in die see invloei, en daar's vis, en daar's lewe, daar's gediertes. Ongelooflike visie. As jy dink dat daar waar die vrugtebome beskryf word, is nou net woestyn. En die vars water waar alles lewe, is nou die dooie see. Dis die werklikheid waarin Esegiël staan. Die tempel is platgeslaan, 'n woestyn strek voor hom uit, en daar waar die water heen vloei, is alles dood. Die stroompie wat by die tempel en sy droom en sy visioen begin uitvloei, is so onbeduidend klein. Op sigself is dit so betekenisloos. En toch, in die hande van die kunstenaar en die skepper, word dit 'n onkeerbare bron van hoop. Niks kan dit keer nie. Dit begin klein, dit word enkel diep, kniediep, heupdiep, en dan te diep, onkeerbaar. En die kenmerke van dit wat nog nie is nie, maar dit wat hy sien, is 'n heerlike beeld. Die vrugtebome dra altyd nuwe vrugte. Dit gee lewe vir die mens. Die blare bring genesing. Mense word gesond. En daar waar die see eens dood was, is daar vis en hawens. Selfs aan die kante daarvan is daar nog steeds sout, want die mens het ook sout nodig om van te leef. En hierdie beeldryke droom, visioen, skep 'n werklikheid wat nog nie bestaan nie. Dit is wat God kan doen. As ons anders oor God dink, oor Jesus dink wat deur kreatiewe stories 'n nuwe werklikheid help skep het, vir mense die vermoë gegee het om iets te sien wat nog nie daar is nie, hoe anders dink ons net nie oor mens wees nie, oor my en jou lewe, oor lewe self. Ek wil vir jou vra, hoe sien jy die lewe?
Onlangs in de ochtend oordenking het ek gevra dat mense 'n bladsy papier neem en bo-aan skryf die lewe is. En ek wil vra vanaand of jy nie vir 'n oomblik hierdie preek wil stop en 'n papier gaan haal en bo-aan skryf nie. Vir my is die lewe. Skryf daar die lewe is en vul dit in. Wat is die lewe vir jou? Nou dat jy dit op die papier neergeskryf het, of jy ten minste in jou verbeelding gedink het oor hoe jy die lewe sien, wil ek vir 'n oomblik vra, wat het jy daar geskryf? Mense gee dikwels soveel antwoorde. Die lewe is 'n gawe. Die lewe is 'n legkaart. Die lewe is 'n box chocolates, 'n box chocolates. Die lewe is 'n doodloopstraat, 'n mynveld, 'n toets. Die lewe is 'n pak kaarte, 'n sirkus, 'n ramp, opeenvolgende take. Die lewe is 'n partytjie. Die lewe is 'n hindernisbaan. Die lewe is 'n avontuur. Die lewe is 'n aftreksom. Die lewe is 'n gejaag. Die lewe is 'n gemors. Die lewe is 'n probleem wat opgelos moet word. Die lewe is 'n tragedie, 'n komedie, 'n drama, 'n liefdesverhaal. Die prediker sê, pas op wat in jou hart aangaan. Want, soos jy die wêreld sien, so is dit. En wanneer ons beperkinge godsbeelde het, is dit die ergste van beperkings in ons lewens. Maar wanneer ons aan God as die kunstenaar dink, dan kom daar nuwe moontlikhede en 'n toekoms breek oop, al sien ek dit nog nie. Nie vir my eie lewe nie, nie vir hierdie land nie, nie vir hierdie wêreld nie. As God die groot kunstenaar is, dan word jou lewe 'n skilderdoek. En jy is die skilder met die kwas in jou hand. Jou lewe lê oop voor jou. As God die groot kunstenaar is, word die lewe 'n liefdesverhaal. Jy is die skrywer, jy die pen in jou hand. As God die groot kunstenaar is, is jou lewe 'n lied wat gekomponeer moet word. Jy is die komponis. Dit is al die moontlike note in die wêreld waarmee jy kan komponeer. Ons vier juis nou Pinkstertyd. Die krag van God se Gees wat kreatief in ons werk. Wat 'n môre oopbreek, al sou ek dit nie sien nie. Al staan ek voor die mirasies van my tempel. Al kyk ek net vas in 'n woestyn. Al staan ek voor die waters van die dooie see. God is die kunstenaarsgod, die skeppergod. Die een wat die tempel oprig. Die een wat woestyne in vrugteboorde verander, wat die dooie see weer lewend maak. Ons God is 'n vreemde kunstenaar. Hy skilder skilderye, wat self ook skilderye skep, wat self ook kreatief bly skilder. En dit is jy. Kom ons bid saam. Hemelvader, daar kom tye wat die lewe die verfkwas uit ons hand uitruk, die pen en die melodie. U weet, wanneer ons in woestyne vaskyk en voor dooie water staan,
Here, vanaand bely ons op net, dat ons anders oor U moet dink. U is die Skepper God, en U nooi ons uit, om saam te droom. Jakob is gespot deur sy broers en gesê, hier kom die ou dromer weer. Here, ons gee dan nie om gespot te word as U dromers nie. Geef vir ons nieuwe drome, visioene van môre, dat ons kan sien wat nog nie is nie, sodat ons dit kan help skep. Laat U Gees kragtig in ons werk, om medeskilders, medekomponiste en medeskeppers te wees. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons troue hemelse Vader en die nabyheid van die Heilige Gees sal met ons elkeen wees en bly. Amen. Geseënde week vir elkeen van julle.